En wat sê die Here is die grootste teken dat ons sy kind is? Is dat ons vir mekaar lief is. As ons vir mekaar lief is, is dit die grootste teken dat ons die Here se kind is. Die Here is nie beïndruk as ek kos uitgee of as ek Bybels uitgee nie. Dit impress nie die Here nie. Dit maak nie die Here happy nie. Wat die Here happy maak, is as ek lief is vir hom en vir my medemens, soos myself. Nee, maar is lekker om julle te sien. Dit was amper te laat. Amper te laat. Daar sê, kom ons bid. Here, baie baie dankie vir hierdie mooi mense. Here, ons bid dat U ons mense sal beskerm, Here. Beskerm hulle, Here. Dan bid ons vir ons dorp, Here. Ons bid dat ons groot mense in die dorp sal groot word, Here. Dat ons volwasse sal word, dat ons nie kinders gaan wees nie. Dat ons groot mense ophou om soos kinders aan te gaan. En dat ons verantwoordelik sal wees vir ons gesinne, Here, dat die paas in ons dorp sal pa staan vir hulle verantwoordelikheid. Here, dan bid ons vir hierdie gangsters oral in die land. Here, ons bid dat U sal help. Ons sê genoeg is genoeg. Help ons, Here, om op te staan in die gees, Here. Want hierdie geveg is nie teen die gangsters nie, Here, ons moet vir hulle bid. Dit is die bose magte. Here, dan bid ons vir die 1 November waar ons almal bymekaar gaan kom in die Cape Flats in Kaapstad, waar baie kinders van die Here bymekaar gaan kom, Here. Ons bid vir daai samekoms. Ons bid dat U ons sal help, dat ons hierdie gangsters sal oorwin vir U, Here. Dat ons so sal bid dat U Gees so sal afdaal en die mense sal oortuig van sonde, Here. Dat dit 'n verskil gaan maak in die Cape Flats en dan reg oor Suid-Afrika. Ons bid vir daai dag, die 1 November in Kaapstad, Here. Here, baie baie dankie. Ons bid dat U hierdie voedsel sal vermeerder. En hier waar die mense terug gaan huis toe, Here, gaan met hulle, beskerm hulle. En dankie vir een en elkeen wat hier kom, Here. Hierdie mense kom hiernatoe nie net vir hierdie bietjie kos nie, maar ook omdat hulle die woord wil hoor. Dankie vir die woord wat ons vryheid gee, wat ons losmaak, Here, van sonde. En ons is lief vir U, Here, ons het U nodig. Ek het U nodig in my lewe. U, elke een van ons het U elke dag nodig in ons lewe. Dankie, Here, in Jesus naam. Amen. Loban. Clap your hands for the Lord Jesus. Hallelujah. Jesus loves me, yes, I know. Oh.